This is heart pumping horse racing country, where you own your style and make your statement. Where the beat drops and your spirit runs free. Feel the allure at this year's Hollywoodbets Durban July. Saturday, 4th of July at Hollywoodbets Greyville. Tickets on sale now at Ticket Pro. Die Hollywoodbets Durban July paneelvoorskou 2026 word aangedryf deur Hollywoodbets en Racecoast. Dis skouspeltyd in Durban, Paris skouspeltyd. Hollywoodbets Durban July, die 4de Julie by Hollywoodbets Greyville. En dis die eerste van sy soort paneelvoorskou. Ek het drie gaste hier by my wat ons 'n bietjie deur die veld gaan gaan. Daar's 18 perde wat hardloop met twee reserve runners. Almal hardloop vir 10 miljoen rand. En voor ons verder aangaan, laat ek net my paneel of my gaste vir julle laat voorstel. Van links na regs gaan ek vir julle sê, heel links sit Tienie Prinsloo. Ja, dankie om hier so te hê, so MJ, is lekker om hier so te wees. Sal maar vanaand probeer om te kies watter perd is die regte ene vir die Durban July, ja. Jy is by die werk in die oggende, so hopelik kan jy vir ons 'n bietjie inligting gee, maar ons sal 'n bietjie later terugkom na jou toe. Albert Steyn, seun van Kleinman Steyn in die Kaap. Albert, lekker om jou hier te hê. Natuurlik 'n bietjie anders om in Durban te wees van die Kaap af, maar ken 'n paar van die perde, so ons sal lekker daar praat en welkom. Ja, baie dankie, MJ. Dis 'n baie groot voorreg om hier te wees. Ek is baie bly dat ek hier kan wees. En dan reg langs my is Zander Spies. Een glo baie mense ken hom, kleinseun van Toby Spies en seun van Corne Spies afrigter. Jy ook self nou jou lisensie gekry. Zander, welkom en het ook redelike kennis van al die perde daarbo in die Transvaal. Ja, ek sal so hoop. Anders hoort ek nie hier nie, maar ja, dis altyd lekker om te kan sit en gesels en is 'n groot voorreg om betrokke te wees by 'n Afrikaanse paneel. Mense nie baie sulke goed gebeur in perderesies nie, so is lekker om jou moedertaal te kan praat en hopelik kan ons die regte perd vir die July uitkies. Ja, dis die eerste Afrikaanse paneelvoorskou waarvan ek weet, en so ons maak 'n bietjie geskiedenis weer hierso by Hollywoodbets Greyville. Dis die kontinent se grootste of die rykste race, 10 miljoen rand wat die perde voor hardloop. Daar is 18 van hulle wat hardloop. En Punters Challenge op die dag. Jy het nie nodig om iets te betaal of iets nie. Jy maak net 'n rekening oop by Hollywoodbets. Outomaties skryf jy in. Daar's 20 miljoen rand om te wen. Jy moet al 12 perdetjies wat natuurlik elke race moet wen. Nie die maklikste nie, maar daar's baie geld op die spel. Daar is 'n waarborg van 750 000 rand. Die eerste 100 manne op die lys kry 250 000 en dan is daar 500 000 rand op die spel vir die mense wat die meeste wenners tip. So ja, kry jou kaartjie of jou boekie en begin studeer. Daar's redelik baie geld om te wen. Dan is daar ook 'n 15% bonus wat jy kry as jy onder 30 000 rand inbetaal. So lekker geld om mee te speel. Daar's baie bonusse op die dag. En ons sit ook met 'n lucky pick van 'n 100 rand. Vir 'n 100 rand kan jy 120 rand se bets kry. So ja, baie waarde op die dag. Hollywoodbets natuurlik is baie op het met dit en maak dit redelik nie baie maklik nie, maar 'n mens kan lekker geld wen op die dag. So ja, om al hierdie geld te wen, moet ons natuurlik al die betting kry. So ons gaan gou vinnig deur die betting wat ons op die oomblik het gaan en dan kan ons dit verder met die manne hier langs my gesels en hoor wat hulle keuses is. Bo op die betting is Star Maze, die 3 jaar op ouige perd wat 4 teen 1 is. Wishlist is 11 teen 2, Nou to Self nog 'n 3 jaar is 16 en Regulation, een van die ouer perde, is 13 teen 2. Viva's Liberty is 10 teen 1, Zats is 14 teen 1. Native Ruler is 16 teen 1, Aladdin's Lamp 16 teen 1, Gladiatorian, een van die ouer perde, is 20 teen 1. Isifivani, Hollywoodbets se eie perd, hulle besit hom, is 20 teen 1, Legal Council 25 teen 1, Mocha Blend, baie goeie ouer filly wat 25 teen 1. King Pelles, perd wat baie goed sty, hy is 25 teen 1. Hazy Daisy, man langs my hierso ook, Zander Spies se perd, eerste perd wat hulle in die July het wat Hollywoodbets Durban July het wat hardloop, 33 teen 1. Maar nou ook een van die fillies 33 teen 1, The Ultimate King 33 teen 1, I Salute You 40 teen 1, Olivia's Way is 50 teen 1 en dan daaronder is nommer 19 en 20 Joyce Senada, hulle is reserves, hulle is op die bank. Hopelik kom maar scratches dat hulle kan inkom, maar ja, ons sal oor hulle ook gesels en dan 20 Curious Girl is ook die ander reserve. So ja, Manne, sommer hier begin. Zander, jy het redelike kennis van Johannesburgse perde. Ons gaan so vinnig oor die reserve runners praat. Curious Girl, sy het baie goed gedoen in Johannesburg. Sy het die Fillies Guineas, die Classic gewen en toe sy tweede in die Oaks gehardloop. Wat is jou opinie op haar as sy inkom? So Curious Girl is 'n De Kok hardloper, net 'n korreksie of 'n korrigasie. Sy het die Colts Derby gewen Colts Derby, dis daar reg, in Johannesburg nadat sy 'n redelike harde opwerk opgehaal het op daai punt hier in Durban. Sy het verskriklik gespring in klas om in daai derby in te gaan. Nou ek moet sê, dit is nie die sterkste derby gewees van die afgelope paar jaar nie, maar sy het dit mooi gewen. En toe gaan sy aan natuurlik hier om in Durban in twee feature races te hardloop en sy het nie sleg gedoen nie, maar soos ek dit verstaan, ek dink Mike gaan eerder vir die 3000 meter gaan. Ja, sy's in 'n race op 'n ander Ja, race vandag sy's wat op die in die dalk July beter gepas. Consolation. So ek dink sy het 'n beter kans daarso. Selfs al kom sy in hierdie race in, ek dink nie haar vormlyn suggereer vir my dat sy veel van 'n kans gehad het behalwe miskien dalk 'n plek kans op die eerste. Tini, as sy inkom, wat is jou opinie op haar? Ja nee, ek moet sê ja, Curious Girl, soos Zander nou gesê het, ja, sy het twee of drie goeie reise gewen, mooi in die klas opgegaan. En ja, soos hy nou sê, Mike de Kok het besluit om die perd miskien eerder in 'n ander race te hardloop. So ek sal gesê het op die einde van die dag, as hy ingekom het, sal sy miskien 'n plek kans gestaan het. Op die vorm wat sy op die oomblik het, ja. Albert, ander reserve runner, Choice Sonare, ongelukkig nie ingekom nie, baie goeie vorm. Ja, ek voel op 'n manier hy mis eintlik 'n bietjie uit. 58,5 natuurlik nie maklik nie. Kyk, meeste van die ouer perde in die race, dis eintlik moeilik ligte vir gewigte. baie van hulle. Maar ja, ek sou gesê het as hy in was, kon hom eens gesê het hy het 'n kans vir daai einde van die kwartet, so tipe kans gehad. Okay, kom ons kan begin gesels oor die perde wat eintlik hardloop. Nommer 15 is eerste, Olivia's Way. Zander, 'n perd wat daarvan hou om van agter af te kom. Sy kom nie altyd te goed uit die hok uit nie. Ja, sy's bietjie stadig uit die hokke uit gewoonlik. Sy is nou al 'n ouer filly. Haar beste run wat ek al, of hardloop wenred wat ek al ooit gesien het, sy in deelgeneem het hierdie jaar se Summer Cup, of laas jaar se, hierdie seisoen se Summer Cup, waar sy tweede gekom het teen Mocha Blend, 'n ander deelnemer van die July. Ek dink nie die Greyville resies gaan haar manier van hardloop skip nie. So ek dink nie sy is die tipe perd wat oor 400 meter vinnig genoeg kan versnel om hulle in te haal nie. Sy sal moontlik aanhardloop aan die einde, maar sy gaan uit grond hardloop Uit hardloop. om in te hardloop. So nie vir my nie. Albert, enige kans vir jou? Olivia's Ja, soos Zander nou genoem het, daai run in die Summer Cup was uit die boonste rakke uit. Ek sou meer van haar gehou het met ligte gewig. Ek dink 55 kg is 'n bietjie swaar. En soos hy sê, om te versnel met die 400 meter stryd, sorry, sy het nie daai stryd soos in Johannesburgie. So vir my nie sonder 'n plek kansie, maar nie my keuse nie. We gaan dan na nommer 3 toe, The Ultimate King, Tini Prinsloo. 'N Goeie run laas keer in die Greyville 1900. Hy het 'n goeie draw, nie 'n slegte gewig nie. Kabelo Machinyane ry vir Tony Pieter. Opinie op hom? Ja, MJ, jy weet, hierdie perdjie, The Ultimate King, hardloop vierde, 0.85 agter Isa Savani. Isa Savani is nie baie laag in die betting nie. So sy betting voorspel dat hy dalk miskien 'n baie goeie race gaan hardloop. Ja, my siening hierso, jy weet, dit maak dit baie moeilik, want die veld is baie oop. So ek gaan nie vir die perdjie gaan nie. Zander, vir jou vra, hy's 'n bietjie van 'n moeilike perd. Hy gee 'n bietjie moeilikheid op afstart toe te gaan en dit so groot dag, baie mense hierso, ek meen, daar gaan omtrent 45 000 mense hierso wees, so nie altyd ideaal nie. Dit maak dit verskriklik moeilik. Dit sal as die perd, die rede is hoekom hy moeilik is, moontlike interaksie is van stimulasie wat hy kry van buite af, dan gaan die July definitief nie geskik wees vir hom nie. Die mense maak geraas. Daar's baie mense teen die rail. 'n Perd wat al klaar sukkel om by die start uit te kom, dit kan moeilikheid voorspel. Kyk, dis 'n perd wat verskriklik baie vermoëns het. As jy kyk na wat hy teen agteral gehardloop het, Fire Attack se Grade 1 wenner. Wel, hy het twee keer teen Fire Attack baie close gehardloop of naby gehardloop wat 'n Grade 1 wenner is. Hy het derde in die Summer Cup gehardloop hierdie jaar met swaarder gewig, ek dink, as Mokka Blend en die ander filly Olivia's Way. Hy is altyd 'n perd wat 'n kans het, veral met sy loting. Ek hou nie van sy gewig nie en dis altyd vir my 'n baie groot vraagteken as 'n perd moeilik is op pad af na die begin toe. Ja, Daar's so veral baie soos jy sê, Julys. Daar's baie mense en dit help nie altyd nie. Ja. So ja, klein kansie vir ons. Gou nou 'n perd van een van die Durban perde hierso is Absolute You. Albert Steyn, ja, ek dink jy ken hom, ek ken hom, hy was in die Kaap gewees en baie nice perd, Mark Du Plessis kom van oorsee af terug. Hy is oorspronklik van jou Zimbabwe af, as ek nie verkeerd is nie, en lekker om te sien dat hy terugkom en vir Peter Muscat kom ry. Ja, nee, 100%. Ek het die voorreg om bietjie tyd te spandeer met meneer Pieter Muscat, van ons perde staan ook by hom. So ek sien hierdie perd daagliks en ek dink meneer Muscat het hom in 'n baie goeie spasie. Ek dink sy gallop nou die dag was baie goed. As ek kyk na sy laaste run, hy het 'n lengte verloor by die start. Hy is 0.7 lengtes agter Zaits. Baie goeie run, dink ek. Fantastiese prep run vir die race. 54 en 'n half. Goeie gewig. Ek dink die perd het 'n kans. Ek dink hy geniet Hollywood Bets Greyville ook. Stewige perd. Definitief. Hy is definitief 'n perd dat ek sal sê het 'n outside chance. Tini, jy ken hom so 'n bietjie van Durban af. Gee jy hom enige kans? Hy is bietjie Ja, sleg nee, gedraw. hy moet definitief 'n kans hê. Is net die feit dat hy 14 gedraw is. Hy kom met 'n lekker lae gewig in en soos Zander hulle ag soos meneer Steyn hierso sê, dit hardloop net agter Zaits. Zaits, as jy, okay, ons sal nou by Zaits kom, maar ek dink dit was 'n baie goeie wedloop van hierdie perdjie gewees. So hy moet definitief 'n kans hê, ja. Dan gaan ons na een van die dames in die race wat deur 'n dame afgerig word en pas in hierdie tipe van races is 'n groot ding. Zander Minogue, nie goed gedraw nie. Sy het 'n baie goeie race gehardloop laas keer en sy is eintlik beter af met die gewigte met Wishlist. So Wishlist is een van die perde wat redelik 'n groot kans het. Minogue draw 16, Kevin Lerena, seker die regte jockey vir haar. Hoe som jy haar op? Wat vir my baie interessant is, is dat Lerena die ry gevat het op haar spesifiek in hierdie race. Hy sou keuse gehad het van baie perde in hierdie wedren en hy het daar gekies. Hy moes seker iets gevoel het in die wel, ek bedoel, jy nie het dit gery voorheen, so dit is vir my interessant dat dit die keuse is, maar hoe ook al dit mag sy. Kyk, daar's 'n paar vraagtekens vir my oor die run wat sy gehad het of die wedren wat sy gehad het, dit waar Wishlist gewen het. Die tyd was eksepsioneel stadig. Sy het vorentoe gegaan, die ry stadig gemaak, die pas gemaak dat dit haar pas, laat sy die afstand kan sien. Daar's altyd vraagtekens oor of sy 2000 kon sien. Sy het twee keer in 'n ry tweede gehardloop en feature races oor 2000 meter, maar dis waar die pas geskik was vir haar. Nou gaan sy teen die seuns, die colts in, die geldings in, die ouer perde, en hulle mag dalk net nie toelaat dat sy maklik voor gaan sit en die pas terugtrek nie. As dit in 'n sprint in verander, dan het sy 'n kans. Maar nie vir my nie. As mens kyk na die tyd wat die Hullavington in gewen was, is 3 sekondes stadiger as die Daily News. Dis 30 lengtes. Ja, dis 'n groot verskil. Sy sou laaste gehardloop het in die Daily News op haar tyd. So Goeie punt wat jy daar het. So dis nie vir my nie. Ja. Tini, loting by Hollywood Bet Greyville is baie belangrik. Ek moet sê 16 geloot, maar hoe sy reis, Gavin kan dalk daar na die drill hall toe gaan en niks interference hê nie. Ons weet dis 'n rowwe race partykeer. So die draws teen haar, maar sy het spoed, so wat is jou opinie oor dit? Ek meen, sy het spoed. Ja nee, definitief, sy gaan definitief vorentoe gaan. Uit die draw uit, dink ek, kyk, Gavin is 'n baie sterk ryer, so ek dink hy gaan probeer om voor te kom. As hy dit nie doen nie, gaan hy miskien haar midveld sit, in die middel van die veld. As hy dit doen, dan ek weet nie, die 16 draw plaas baie. En weer eens is 'n filly wat die manne aanvat op July dag. En dis nie net sy baie ligte gewig nie, sy 56 Ja, nee, kilogram is sy het redelike 'n ligte gewig. gewig, ja, maar as ek moet sê, dink ek die vierde, vyfde rond. So een van die kwartet, groter kwartets in dit. Albert, Gavin Lerena, draw 16, wat is jou opinie oor goeie jockey, hoe as dit sê nou maar jou perd was, wat sou jy hom dalk gevra het om te doen? Kyk, Jy kan probeer vorentoe gaan. Die ding is, as jy nie gou genoeg gaan kom nie, word jy Die draai kom vinnig. word jy 8, 9, 10 wyd gevang. En dit Dit kan nie werk mens nie. wen nie so nie. Ek sal persoonlik sal ek haar probeer 'n kans gee, maar nie heel agter sit nie, soos meneer Prinsloo nou gesê het, in die middelveld, as jy so kan sê. Baie goeie run laas keer, resies gehad op laas keer teen Wishlist. Maar ek dink op die gewigte 56, dis moeilik vir haar van 'n 16 draw af. Ek sê nie sy is sonder 'n kansie, maar ek sal sê as dit 'n kans is, is dit 'n kans om iets of 4 of 5de daar rond in te hardloop. Dan gaan ons aan na Hazy Daisy toe. Hier is 'n bietjie van 'n storie. Hierdie merrie het R37 500 gekos. Sy hardloop vir R10 miljoen. Zander, julle eerste perd in die Hollywood Bets Durban July, dis 'n, hoe sê hulle in Engels, 'n fairy tale storie dat sy hier so hardloop vir daai prys vir geld. Want deesdae is dit nie so goedkoop om 'n perd aan te skaf nie. Ja, dit is amper 'n sprokiesverhaal. Ja, jy kry nie perde vir daai prys nie. Jy kan selfs 'n baie slegte een kry vir aansienlik duurder. So is nie baie wat dit gebeur nie. Ons het maar besluit om 'n kans hierso te vat. Want nommer 1, jy kry nie altyd die kans om te hardloop in hierdie resies nie, resies wat soveel geskiedenis het en dit is baie nou, het dit 'n baie noue verband aan die resieskultuur in Suid-Afrika. So dis 'n eer om 'n plek in 'n resie soos die te kan kry. Sy dra ligte gewig. Ek sou daarvan gehou het as dat sy 'n ligter gewig kon dra. Ek weet nie noodwendig of ek saamstem met die handicappers se rating van 117 wanneer 'n perd soos Wishlist ook 117 is nie. Kyk, hy het al 'n grade 1 gewen en sy het wel twee keer in 'n ry, drie keer in 'n ry eintlik. Of twee keer in 'n ry. So of ek kan nou die Summer Cup dag se reis onthou nie, maar laas jaar se kampioen toe uit vir die gebied. So dis nie asof sy nie niks al gebied het nie. Golden Palm was laas seisoen volgens almal die beste filly in die land of die beste 2 jaar filly. Laas keer se run was bietjie af. Ja, was af gewees. Vir dit. Ag, kyk ja, ek dink ons het dalk oorskatwaar sy is met betrekking tot haar fiksheid. Dis belangrik of een van ons metodieke en filosofieë wanneer dit kom by resiesperde is of perde af te rig is dat is beter as 'n perd 'n baan ken. Ten minste een keer al gesien het, weet hoe dit lyk, hoe dit werk en so aan. So dit was maar eintlik die hoofdoel gewees vir die Daily News, is dit was nooit, ons het haar nooit geprep om daai reis te probeer, dit te peak daar nie. Dit is om nou te peak, so sy sal heel wat fikser wees. Interessante ding is, mens kyk na die internasionale timeform ratings wat gebruik word om 'n rating te gee vir 'n perd in 'n spesifieke reis, was sy verskriklik ver onder wat sy al tevore bereik het in daai reis. So ek dink nie dit was die is dit maar 'n tipe reis wat ek dink jy amper 'n lyn kan deurtrek as sy haar voete kan vind op die dag en haar loting kan gebruik, want sy het 'n uitstekende loting van 6 gekry, dan mag sy 'n klein kans hê. Ek sal vir die publiek sê, sit haar in jou exotics in 'n kwartette en so aan. Sy kan dalk in die plek kan hardloop. Ek hoop alles gaan verkeerd vir al die ander perde dat sy wen. Maar dis maar net my Sander, dankie, wense. baie goeie inligting daar vir julle perd Daisy Daisy. Ons gaan net gou 'n bietjie 'n breek vang en ons is net nou terug met die res van die veld. This KZN Champion season, the finest horses from around the country chase over 35 million rand in graded stakes. And you could be chasing your share of 2.5 million rand in cash and prizes in the Hollywood Bets Season of Champions competition. Between May and July, every 50 rand bet on horse racing gets you an entry into the draw. The action starts with you. Enter now at Hollywood Bets. Welkom terug en ons gaan nou 'n bietjie oor die perde gesels wat bietjie korter in die betting is, en die eerste een wat hier opspring is King Pelles. Nie die beste draw nie, 'n goeie styer. Albert Steyn, hierdie perd was in die Kaap gewees en hy het teruggekom en 'n hele paar staying races gewen en interessante prep in die race in. Ja, MJ, ek dink hierdie is 'n topklas styer. Baie baie goed. As hy die beste in die land hier. Maar dan gaan kyk jy nou sy tweede laaste run agter Okavango. 0.6 lengtes. 1600 meter wat ver van sy beste af is. Hy het daarna weer 'n 1400 gehardloop. Kyk, dit is baie ver van sy beste af, maar miskien is dit al wat hy nodig gehad het. Party perde, soos jy weet, kort meer. 'n groter prep, 'n harder race, party perde kort 'n ligter prep. Ja, party So hulle kan jy ook nie die werk doen by die huis met die perd nie, want hulle het 'n race nodig. Die race is net bietjie 100%. Anderster. 100%. So die 1400 is miskien al wat hy nodig gehad het en dit is 'n plan wat hulle gehad het en vierde agter Zaits oor 'n afstand weer eens ver te kort vir hom. Ek is nie 'n groot, hoe kan ek sê, soos die Engelsman sê, fan van die 59 kg wat hy dra nie. Ek dink dis 'n bietjie swaar. Maar ek sal nie verbaas wees om hierdie perd te sien ook in die, ook miskien 'n vierde, vyfde daar rond te kan hardloop. Hardloop baie goed aan. Tini, jou opinie oor die perd, het nie goed gedraw, loting nie en 59 kg. Chad Schofield, een van die ses internasionale jockeys. Hy is van Suid-Afrika af, maar baie goeie internasionale ervaring. Ja, nee, hy het miskien die ervaring. King Palace is een van die perde wat regtig baie goed lang afstande doen. Sy vorm is goed. Hulle het hom mooi geprep vir die race. Hulle het hom nou die dag hierso by Greyville reiskos gehad vir sy final gallop en ja, soos ek gehoor het, was hulle baie baie tevrede met dit gewees. Dis die enigste probleem is die 7 17 draw, 59 kg, en dan is die eerste keer wat Chad Schofield die perd gaan ry. Hy is 'n baie goeie jockey. So Ja, ons hoop maar van die beste. Paar faktore teen hom, maar hy's 'n perd wat baie goed styg. Ons gaan nou gaan na Isivivane toe, Hollywood Bets Race of Hollywood Racing se eie perd wat hardloop, een geloot, en ons gaan 'n rerun kyk van hom waar hy in die WSB 1900 gehardloop het. Zander, 'n perd, 'n loting by Hollywood Bets Greyville. Hoe belangrik is dit? Dis seker een van die belangrikste resiesbane in die land om 'n goeie loting te trek. Op die skerm is daar nou die race wat hy gewen het laas keer, die Greyville 1900. Hy het baie goed gewen. Baie indrukwekkend. Ek's geneig om te sê dit was 'n baie indrukwekkende wen. Die perd tweede dag gehardloop het Regulation is ook 'n perd wat regtig deur Justin van gehou word vir hierdie resies. So jy kan nie dit ignoreer nie. Hy dra die regte gewig. Ek dink hierdie perd gaan hom met 'n groot kans. Die een loting help hom baie. Hy moet net, en Sean gaan, die jokkie op die perd gaan net moet seker maak dat hulle hom nie toemaak en dat hy nie 'n run kan kry aan die einde nie, maar hy het 'n deeglike kans, hierdie perd. Ja, Tini, hy is een geloot, 52 kg op sy rug en is 'n 4 jaar oue perd met redelike spoed uit die hekke uit. So daar's baie goed wat na hom toe wys. Ja nee, kyk, hy is 'n baie goeie perd. Sy vorm wys dit vir jou dat die perd kan hardloop. Die enigste ding wat ek teen dit het, ons het nou net gepraat van King Palace. King Palace het die perd met 'n hy 30 hardloop agter King Palace, ja. 1.8 lengtes. OK, hy het die draw, hy het die weight aan sy kant, die gewig aan sy kant. So ja, hy moet 'n runner wees. Maar ons sal later in die race kom na die perd toe wat ek Ja, die perd, tipiese perd wat hy met alles in sy guns hê. Ja, hy het en alles hy in het sy alles guns. in guns. So Hy het alles in sy guns. hy behoort 'n goeie Ja, hy sal 'n goeie kans staan. Race hardloop. Albert, ek gaan na jou toe kom. Ons gaan nou die replay kyk van die Hollywood Bets Gold Challenge waar Legal Counsel kortkop tweede gehardloop. Hy het tweede in die Metok gehardloop en 'n perd met die meeste gewig in die race, maar hy is 'n yster en ons kan gou kyk na die replay van die Gold Challenge waar Legal Counsel voor was en hy het kortkop tweede agter Questioning gehardloop. So Albert, sterk groot perd, jy ken homself. Hy behoort die gewig te dra. Ja. Ek wil net ook bysit by Isivivani wat jy voor dit gehad het, dat ek dink Isivivani is 'n baie groot runner. Net om dit by te sê. Dankie dat ons hom nou nie uitlaat nie. Nee, dis geen probleem nie. In elk geval, hierso Legal Counsel het verskriklik baie verbeter. As jy kyk na sy laaste run, jy weet, tweede teen Questioning in die Gold Challenge oor 'n myl. As jy kyk na sy run in die Met teen Sirigen, dit was naelskraap. Hy kon net sowel altyd gewen het. Hy's duidelik op 'n baie goeie plek. En hy raak dit al hoe beter as 'n 4 jaar oue perd. Maar ek voel net hy's 62 kg is Dis baie gewig. Jy weet, as hy dit kan doen, is hy briljant. Dan is hy wêreldklas. Soos die Engelsman sê, he's a tough horse. Hy's 'n taai perd. Jy kry perde wat partykeer gewig beter dra as ander. En hy is definitief daai een wat hom gaan dra. Yes, ek dink dis 'n baie moeilike taak vir hom. Maar ek dink hy sal nog steeds 'n goeie race hardloop. Sander, gee hom 'n kans. As hierdie 'n gewig vir ouderdom resies was, het hierdie perd gewen met 3 of 4 lengtes. Maar 62 op die rug. Ek dink nie in die laaste 20 jaar, 25 jaar het daar 'n perd al gewen met 62 op sy rug in hierdie race nie. So statistieke is so 'n bietjie teen hom. Hy het 'n goeie loting, hy het 'n goeie jokkie op die rug, die regte afrigter vir hierdie tipe race. Hy het geen issues om die afstand te sien in my opinie nie. Sy hardloop in die Met vroeër hierdie, wel ja, vroeër in hierdie jaar was uitstekend geweest. Maar vir my, ek dink net die gewig gaan hom kelder aan die einde. Hy kan dalk naby gaan. Hy kan dalk 'n plek hardloop in my opinie, maar dit is amper 'n onmoontlike taak en as hy dit kan regkry, dan moet hy een van die beste perde in ons land wees. Dan skuif ons na die volgende perd, die ou Natal Faithful, Gladiatorian. Sy perd het ook baie goed gehardloop het in die Gold Challenge. Hy was laas jaar hierdie tyd in baie goeie vorm. Gee hom 'n kans. Ja, wel, kyk, indien die gewig hom nie pla nie, dan behoort hy 'n klein kans te staan. Weereens dieselfde probleem. 61,5 op sy rug oor hierdie tipe afstand. Dit is baie moeilik. Dit tel half teen hom in daai geval. Sy vorige twee starts, in die Drill en in die Gold Challenge, albei verskriklike goeie wedrenne. Hy is baie lief vir Greyville. Dit is sy gunstelingbaan. Hy is die oudste perd in die race. Hy's hard. Maar weer eens, die gewig sluit hom vir my uit. Tini, vir jou Gladiatorian nommer 8. Ja nee, ek sal net sê nuwe jockey op sy rug. Moes jy hê nie. Moes jy nie is ook nie een van die grootste ouetjies nie. So hy gaan bietjie dooie gewig dra hierso in die sal. Ja, is moeilik met die 61,5 kg op. Kyk, die perd is baie goeie perd. Die perd ken Greyville. Hy was Kaap toe, hy het teruggekom. Stewart Ferry doen 'n brilliant job met die perd. Briljante job. Hy is 'n bietjie heavy gewig vir my. Dit is swaar gewig. Ek dink dit kan hom 'n bietjie terughou, ja. Ja, dit is 'n handicap en dit maak 'n groot verskil. Ek meen, gewigte vir my stop trein. So, nou gaan ons na nommer 13, die filly Mocha Blend. Sy het die Betway Summer Cup gewen en 'n baie sagte prep in hierdie race. Ons gaan gou die replay kyk van die Betway Summer Cup waar Mocha Blend gewen het, nommer 13. Soos ek gesê het, sy het 'n baie goeie race gehardloop hierso. Sy was goed gewigtig gedra. Sy het 54 kilogram gedra. Sy kom in hierdie race en sy het nog net twee runs gehad. Dis haar derde run van die layoff af. Tini, Mocha Blend, wat is jou opinie oor haar prep en hoe sy hierso sal hardloop? Ek dink haar prep is MJ, die perdjie, dis die perd wat ek like om die race te wen. Ek gaan my kop neersit op hierdie perd. Die perd het twee prep runs gehad in hierdie race in. Sewende vier lengtes agter Quick Step Girl, is 'n perdjie in my stal wat 'n grade 2 gewen het. Dit is nie haar afstand nie. Die perd huil om hierdie afstand te gaan. Ek het haar gesien by die baan. Sy lyk fenomenaal. Sy regtig, ek dink die perd is in die regte plek. Dit is my perdjie vir die July dag, ja. Albert, Mocha Blend, sy kom nie baie goed uit die hokke uit nie, maar sy het 'n finish op 'n 2000 wat baie goed is. Die 2-2 goed behoort nie 'n probleem te wees nie. Ja, kyk, MJ 13 geloods. Ek dink nie daar sal, jy weet, enige planne wees om vorentoe te gaan of so ietsie. So hulle gaan ons in elk geval 'n kans gee. Dis soos 'n hardloop. Soos meneer Prins ook gesê het, goeie prep. Weer eens baie kort van haar beste laas keer, 1400, maar dis weer eens 'n geval van dis seker maar dis al wat sy nodig gehad het. En nog steeds nie 'n slegte loopie teen Quickstep Gal nie, 4.55 lengtes met 62 kilogram op die rug. 65, 56,5 kilos hierso. Nie maklik nie. Maar sy is definitief nie sonder 'n kans nie. Die Hollywood Bets Durban July is 'n race wat die afrigters probeer altyd die perd in die race kry met die ligste gewig, die regte gewig. Nou hier's 'n perd wat 'n race gewen het in Johannesburg, Aladdin's Lamp, die Jubilee Stakes. Ons gaan nou na die replay kyk van dit. Zander, ek wil jou opinie vra, 'n perd wat half ingeval het omdat hy die Jubilee Stakes gewen het. 'n Perd in die Kaap vir 'n ruk was en hy het vanaf Johannesburg van baie goed gedoen. Dink jy hy het 'n kans in die race? Om die eerlike waarheid te sê, ek dink nie van daai loting het hy veel van 'n kans nie. Die kollaterale vormlyne hierso is die van Ultra Steyers. En Flame spesifiek is die perd wat hy agter twee keer al gehardloop en Dime Out ook een keer agter. Die 1800 met die blinkers op, ek dink die de Kokstal het die regte besluit daar gemaak en hy is miskien dalk 'n beter 18 2000 meter perd as wat hy 3-2 perd is. Maar vir my om die eerste keer in die July te hardloop, wel, om net ingegooi te word basies as 'n supplementary entry. Hulle het nie gedink dit gaan aan die July hardloop nie tot en met hulle die Jubilee gewen het. So, ek dink hulle vat 'n kans. Hulle wou 'n runner in die race gehad het wat almal wil hê, maar nie vir my nie. Ek dink die ligte gewig sal hom help, maar die wye loting, dit gaan dit verskriklik moeilik maak vir hierdie perd. Albert, jy ken die perd Aladdin's Lamp so 'n bietjie van die Kaap af, 'n kans, ja of nee? In my opinie 18 loting, soos ander genoem het, totaal en alle staying vorm. Teen perde wat eintlik net staying races hardloop. Nie vir my nie. Dan gaan ons aanskuif aan na Native Ruler, een van Justin Snyder se perde wat laas jaar in die Hollywood Bets Durban July gehardloop het, 3.5 lengte, 3.9 lengtes agter die Real Prince gehardloop. Tini Native Ruler, 'n baie mooi perd, 'n hoë rating gekry vir races wat hulle hom laas jaar ingehardloop het. Seker nie ideaal nie. Maar hy kom in die race met ook 'n interessante prep in die race en hy is uit 1900 en 2 24. Wat is jou opinie oor Native Ruler? Ja, Native Ruler, ek dink hy is nogal 'n nice perd, maar ek dink hy is net nie die regte race vir hom op die oomblik nie. Alhoewel hy 3.5 lengtes van Set Again af gehardloop het oor 'n 2000 meter. Jy weet, Justin Snyder sal ook nie die perd in die race in sit nie. Ek meen, as hy glo die perd kan die afstand doen. Perd het in 'n paar groot races gehardloop, in die Winter Stakes dit gewen, Emelensi Kuduma. Hy het die perd eintlik maklik geklop oor die afstand. So 58,5 kg, 10 loting. Ja, ek sal sê die perd kan nog miskien aan die agterkant van die cottage, as hy gelukkig is, hardloop, ja. Albert, Native Ruler vir jou? Ja, nie sonder 'n kans hè, MJ. Sy laaste loopie baie goed. Baie goed. Ek dink hierdie perd is ook een van daai perde wat was 'n 4 jaar oud tipe perd al hoe beter raak. Die gewig is die enigste vraagteken vir my. As hy As ek gesê hy dra 56, het ek vir jou gesê is 'n verskriklike groot runner. Maar ek dink 10 loting nie te sleg nie. Hopelik is vir hulle, as dinge vir hom reg gaan, kan ek hom sien miskien 'n plek hardloop. En dan gaan ons nou aanskuif na die enigste grysperd in die race, nommer 12, Zats. Zander, ek met jou gesels, jy's 'n man van statistieke. Ouer perd, 4 jaar oud, nie ideaal geloot nie, maar hy kom in die race en baie goed gehandicap met 53 op sy rug en 'n goeie prep. Ja, ek dink dit was 'n baie baie goeie voorbereiding deur Andre Nel. Kyk, die feit dat Moodley, Serena op hom bly, hy ken die perd, hy doen goed op die perd. Jet Force is 'n baie goeie perd uit die Kaapse vormlyne uit. Imposing en I Salute You. Ek weet I Salute You is 'n ander perd wat in hierdie July hardloop en hy het hom geklop. Die 53 op die rug, dit help vreeslik baie. Ek dink dis 'n donker perd vir die resies. Daar's nog altyd praat oor hierdie perd. As hy 3 jaar oud, kan ek onthou laas jaar het hulle gesels oor hom en so aan so. Hy's in met 'n definitiewe kans in my opinie. As hy sy loting kan oorkom en die resies vir hom uitwerk, dan kan ek sien dat hy sterk aanhardloop aan die einde. Maar nie my nommer 1 keuse nie. Tini wat by Summerveld afrig, die perd dalk al gesien daar en wat is jou opinie oor die 4 jaar ou perd met 53 op sy rug? Ja, Zayt het ek al gesien daar so by die baan en Serena Moodley bly op die perd vir Andrei Nel, goeie gewig. Weer eens net 'n bietjie van 'n buitekant draw, maar die perd is, ek kan net een ding sê, as die perd het 'n goeie prep gehad en as dit die afstand uitsien, dan is dit 'n groot runner, ja. Tini, baie dankie. Ons gaan net gou 'n bietjie van 'n breek vat, dan sal ons net tot terug wees met die res van die veld. This is heart pumping horse racing country, where you own your style and make your statement. Where the beat drops and your spirit runs free. Feel the allure at this year's Hollywoodbets Durban July. Saturday, 4th of July at Hollywoodbets Greyville. Tickets are selling fast. Get yours now at Ticketpro or catch the action live on SuperSport. As jy wil inpas Saterdag, Country Allure, dis wat moet aantrek. So kry vir jou hoed, boots, net wat jy wil, maar Country Allure is die tema. Ons is terug, ons gaan nou met die bietjie jonger perde praat in hierdie Hollywoodbets Durban July. En die eerste een is Vivas Liberty. Ek gaan na Albert Steyn toe kom. 'n Perd wat van die Kaap af kom. Jong perd, een van die 3 jaar ou perde, 53 op sy rug, 9 geloot. 'n Perd wat vir my lyk of hy 'n pas nodig het in 'n race. Hoe dink jy? Ja, MJ, ek dink goeie kans. As jy kyk na sy laaste run teen Star Major. Hy was voor gewees. Ek dink as ek dit nie verkeerd het, is hy tipe perd wat hou daarvan om so twee of drie perde te volg. Wat ek dink hom sal en ek seker daarvan dit sal die plan wees die keer, in my opinie. Laas keer level weights met Star Major geklop het vier lengtes. Hy is nou 4 kg beter af met Star Major oor 2200 meter wat 'n baie groot impak het vir my. Ek dink hy's 'n groot runner. Tini Prins, jou weer vra, jy is by Summerveld nie in die oggende, die perd is seker al hierso en het jy hom dalk al gesien en kan jy ons dalk ook net 'n opinie gee oor wat jy dink van hom, die 3 jaar oue perd met 53 kg op sy rug? MJ, ek ken eintlik nie die perd nie. Ek het hom nog nie gesien nie, maar Craig Zackey, hy bly op die perd vir Candice Bass. Baie baie goeie vorm. Ek stem saam wat Albert gesê het oor hierdie perdjie. Ja, ek weet nie wat om te sê van die perd nie, maar die vorm is baie goed, ja. Ja. Zander, Craig Zackey is in die vorm van sy lewe. Hy gaan die kampioen jockey in Suid-Afrika gekroon word aan die einde van die maand. Viva Liberty. Ek kans gee hierdie vir jou? perd 'n reuse kans om te wen. Kyk, Craig moet sweet om daai gewig te maak. Hy ry gewoonlik van 'n 54,5 af, maar hy is gekontrakteer deur Kaya Stables om vir hulle perde te ry, so hy het nie 'n keuse gehad eintlik wat hy ry in hierdie resies nie. Ook die race vir hulle laas jaar gewen en defending. Ja, so ek dink hierdie perd op die gewigte omdraai met Star Major het hy 'n reuse kans. Ek dink hulle steek hierdie perd regtig goed weg sover. Ek dink dit gaan 'n puik resies wees van hierdie perd op die dag. Nou gaan ons nou nommer 2 toe, Regulation, 'n perd wat ook so 'n bietjie ingesnak het in die races. Hy's twee geloot, Zac Lloyd op Tini Prinsloo. Hierso het ons die rerun van sy laaste race wat hy gehardloop het, die Betway Bet Games Cup Trial. Hy het vier lengtes agter van Zats afgehardloop. Seker nie die beste nie, maar haal daai race uit sy vorm uit, dan moet hierdie perd 'n groot kans hê, Tini. Ja nee, definitief, MJ, die perd moet 'n kans hê, ja. Tweede agter Isef Vivani. Hy het die hele tyd wyd gehardloop en hy kom ook met 'n baie lae gewig en hy het die regte draw. Zac Lloyd dryf vir Justin Snaith. Ja, ek dink ek kan met die perdjie het 'n kans, ja. Albert, jy ken die perd redelik goed van die Kaap af. Ons haal daai laaste run wat hy vier lengtes agter zat heeltemal uit. Die race wat hy agter Isivani gehardloop het, baie stadig gaan, drie wyd. Nog steeds 'n goeie race gehardloop. 52 kg, draw 2, wat is jou opinie? Ja, kyk, ek kan hom op beste 'n buitekans gee. Op beste vir my. En ek sê dit maar net oor die gewigte, of 52 of 52 kg op sy rug. Ja, al 'n paar goeie races gehad op teen goeie perde en hy is 'n tipe perd wat kan inkruip, as ek dit so kan stel, met 52 en daai top 6 in, sal ek sê. Maar nie een van my gunstelinge nie. Zander, soos ek vroeër gesê het, 'n man van statistieke, en die statistieke wys dat 'n ouer perd met 'n ligte gewig 'n redelike goeie kans in die Hollywoodbets Durban July het, en wat dink jy van hierdie perd, Regulation? Sy loting is goed. Hy het 'n jong jokkie op van 'n Suid-Afrikaanse legende, sy seun, wat nou onlangs by Royal Ascot resies gewen het. Dit wil gedoen word. Die loting is reg, die gewigs reg. Wat interessant is van hierdie perd is, ek dink hy is die halfboetie van Belgarion wat die July tevore gewen het. So dis interessant. Beteken die bloedlyn is daar, maar hy het bietjie van 'n asemhalingsprobleem as jy kyk na die kommentaar na die tyd. Ek sal altyd dit in ag neem wanneer mens weddenskappe plaas. Perde wat partykeer asemhalingsprobleme het, hulle kan baie inconsistent hardloop. So as alles reg gaan vir hom op die dag, dan dink ek dit 'n goeie kans. Ek dink die afrigter het hierdie perd ook maar weggesteek vir hierdie resies, dat hy inkom op 'n lae gewig en hy het dit reg gekry om in te kom op 'n lae gewig. So ek gee hom maar ook 'n kans. Ek dink in die plekke definitief. Dis regulation nommer 2. Nou gaan ons aangaan na een van die ander dames, jonger dame in die race, die Filly Wishlist. Ons gaan gou kyk na die race wat sy gewen het, die Lucky Fish Lavington 2000, waar sy vir Menou Kortkop op die lyn gevang het. Nou, ek gaan eers na Albert toe gaan. Albert, weer eens perd wat van die Kaap af kom en hierdie filly het nog niks eintlik verkeerd gedoen nie. Ja, nee, kyk, sy wys dat sy het klas. En sy raak dit alhoewel ek dink nie al het sy gewen laas keer, ek dink dit was haar beste run nie. Ek dink sy is baie beter as dit. As sy die nodige verbetering maak van daai wedren af, is sy 'n baie baie groot runner. En jy weet, ek met 54 en 'n half maak ek haar een van die perde om te klop. Tini, mevrou, die distansie, is daar enige iets wat vir jou sê dat sy dalk nie die ekstra 200 meter gaan kry nie? Ons het gesien hoe sy nou net 'n kort kop vir Menou gevang het op die lyn in 'n race waar hulle nie baie vinnig gegaan het nie. Ek glo nie is te kort vir haar nie, MJ. Ek maak hierdie perde groot runner in hierdie wedloop. Ek meen, haar laaste vier races sy het gewen. Dit is 'n filly wat sy weet nie hoe om eintlik te verloor nie. Sy wil altyd daar kom, sy wil wen. Elke keer kom van agter af. Ek dink hierdie perd het 'n groot kans hierso. Jy weet, sy is unbeaten. Sy was nog nooit geklop in Greyville nie. So met die gewig en alles, jockey Andrew Fortune uitstekend. Hy ken haar en ek dink regtig waar hierdie perd het 'n baie groot kans, ja. Zander, 'n filly wat regtig alles wat vir haar gevra het, het sy sover goed gedoen. So ek weet nie, wat dink jy van Wishlist? 'n Baie mooi merrie. Definitiewe kans van die loting af. Ek dink dis 'n groot runner. Hoe 'n perd wat tweede run of hier is nou derde run na 'n bietjie van 'n vakansie, hoe belangrik is dit? Relatief belangrik. Kyk, dis ek weet nie of mense dit noodwendig 'n bygeloof kan noem nie, maar dit is gewoonlik die geval dat die derde wedren na 'n breuk is gewoonlik 'n perd se beste ene. So weer eens verskriklike goeie beplanning deur die afrigter Justin hierso. Ek dink hy verwag 'n baie groot wedren van hierdie filly af. Ek dink Andrew Fortune dink hy gaan wen op haar. Kyk, dit is 'n moeilike vraag. Ons sal sien of sy dit kan regkry. Maar daar's 'n rede hoekom ek dink sy derde of vierde gunsteling in hierdie race is. Sy het nog niks regtig verkeerd gedoen in hierdie seisoen, veral terwyl sy oor afstand gaan. Sy wys sy kan van 'n vinnige pas af wen oor afstand en van 'n stadige pas. Dit hang maar alles af hoe die resies gehardloop word uiteindelik, maar ek gee haar groot kans. Justin Smith het redelike goeie drie goeie perde in die race en nog aan een is die volgende is nommer 11, Note to Self. Ook 'n perd wat uit die Lucky Fish Cape Town Derby gehardloop wat hy agter op Wishlist gehardloop het en hy moes bietjie haar gewig gee daai keer. Dis ander gaan by jou bly. Hierdie perd Note to Self, 'n perd wat net met elke run net bietjie beter en beter word. Laas keer het dalk, ek weet, het agter Star Major gehardloop, maar ek dink hierdie perd, dis ook sy tweede, derde run na 'n breek en dis 'n groot plus vir my. Ja, kyk, wat interessant is van hierdie perd, dit lyk vir my hy vat bietjie tyd om aan die gang te kom. So ek sal sê actually hierdie renbaan is dalk die minste geskik in hele Suid-Afrika vir hom. Hy's 'n perd met duidelike klas. Ek dink as Justin braaf genoeg is om hierdie perd te vat vir die Summer Cup, sal hy dit dalk wen. Omdat dit langer reguit is. Hierdie perd vat 'n rukkie om in die gang te kom as jy kyk na sy replays. Of die So ek dink die loting, dis bietjie moeilik. 11 is half in die middel, so jy kan slegte geluk kry, jy kan goeie geluk kry van daai loting af. 'n Verskriklike goeie jockeykeuse hierso. Richard is op die perd. Hy het goeie kollaterale vorm. Die 3 jaar ouds is ook besig om te verbeter soos tyd aangaan. Seker is verbeter beter as ander. Seker is in verskillende stadiums van hulle program fiksheid gewys. So dit kan dalk wees dat die Daily News net een run te kort vir hom was. Hy gaan peak in die July in. So ek dink Justin sit met 'n regtig sterk hand hierso. Regtig 'n sterk hand. Ja, Albert, 'n perd wat ons natuurlik in die Kaap gesien het wen eerste keer uit waar hy amper nooit moes gewen het nie, 1200 by Hollywood Bets Kenilworth, en regtig, hy het net nog net die distansie gesoek. So nou het hy self vir jou 55 kilos 11 gedraw. Richard, die July al drie keer gewen. 100%. Richard Fourie op 11 gedraw, dis nie te sleg nie. Hy's duidelik 'n perd met baie klas. En as jy kyk na sy laaste wedloop ook teen Star Major. Hoeveel kilos is hy beter af met Star Major? So ek dink 'n kilo, 2 kilos. Is dit 1 kilos? Ja. 2,5. 2, is dit 2, is dit 2,5? Okay. Soos Sander Spies hier langs my sê, dit is 'n groot voordeel vir hom. Ek dink selfs as jy kyk na sy wedloop agter Okavango, ouer perd, wat ook 'n redelike goeie perd is. Ek dink baie sterk hand wat Justin hierso het en ook een van die perde wat jy seker in die eerste vier sal sien. Nou baie interessant, Tini, ek gaan na jou toe kom vir die volgende perd, Star Major, wat gunsteling is, en hoe ons nou gepraat het, dit asof die gewigte nie in sy gunsteling is nie, maar hy is tog gunsteling van die race en twee baie goeie races gewen. Sy laaste wen was die Daily News en het Michael Michel, die Franse dame wat hier ry, en sy doen baie goed. Wat is jou opinie oor Star Major met die gewig, die loting en internasionale jockey wat vir haar ry? Ja, kyk, Michaela Michel, sy ry vir my ook 'n Ons gaan gou kyk sommer op vir die replay van Star Major, kom van ver agter af. Ja, dit kom van ver agter af, ja. Dis heeltemal korrek. Die perd het 'n verskriklike finish na die lyn toe. Ek meen, die perd het verby die ander perde gehardloop asof hulle stil staan in sy laaste race van waar sy gekom het. Ja, dit moet 'n runner wees. James Crawford, hy's op vorm. Michaela Michel, sy ry baie goed. So die perd moet definitief kans hê, ja. Albert, ons kyk nou daar, hy kom van redelik ver agter. Dis nie die grootste veld nie in die Hollywood Bets Durban July se 18 perde. Daai taktiek wat hulle gebruik met hom so ver agter, kan dit teen hom tel of wat sou opinie oor daai? Ek dink dit kan in so 'n groot veld. Daar's baie meer dinge wat kan verkeerd gaan vir jou. Maar hy is vier geloot. Gaan hulle hom wil agter sit van 'n vier loting af. Jy wil nie jou loting verloor nie. So ek is seker daarvan hulle sal wil hê hy moet mooi uitkom en net mooi ontspanne sit en dat dit wat wil verbygaan, laat verbygaan. Kans vir jou? En ek dink 'n goeie kans. Ek dink net 'n bietjie moeiliker met die gewigte nou. Maar definitief in met 'n kans. Sander vroeër gesê, statistiekman, 57 kg, 3 jaar oue perd, hoe maklik of hoe moeilik is dit vir Nog nooit gedoen in geskiedenis tot my kennis, 57 op die rug van 'n 3 jaar oud in die July nie. Miskien baie lank terug. Kyk, die perd het uitstekende kollaterale vorm in sy laaste twee wedrenne. Tin Pan Alley is vir argumentsonthaalwe dalk die beste myler in die land. As jy kyk op sy weight for age wenne wat hy gekry het hierdie jaar in die groot resies wat hy al gehardloop het. Hy het hom geklop oor 1600. Nou gaan hy 2000 toe in die Daily News, in 'n redelike competitive Daily News veld. En hy het gewen van agteraf, drie wyd gegaan op 'n stukkie daar. So daar's verskriklik baie potensiaal in hierdie perd. Die probleem is weer eens die gewig. Die aard van die July is sodat perde wat 'n ligter gewig het, is meer bevoordeel as die wat swaarder het. Dit is eintlik maar voor die hand liggend dat dit die geval is. As die perd is wat sy vorm suggereer hy kan wees, dan kan hy die resies wen. Dan is hy een van die beste perde in die land. Ek dink as 'n 4 jaar oud, hierdie perd gaan in die Met vreeslik goed doen. Hy kan 'n klomp weight for age races, groot is, dink ek, in sy loopbaan plat trek. Die vraag is of hierdie taak dalk te moeilik vir hom sal wees. Ek weet nie. Dink hy het 'n goeie kans. Loting van 4 is fantasties. Michael Michel ry baie goed deesdae in Suid-Afrika. Sy's op vorm. Sy het 'n goeie balans op 'n perd en jy kan duidelik sien die internasionale ervaring wat sy opgedoen het tel baie van haar resiese. So dit gaan baie interessant wees. July is 'n moeilike race. Bietjie moeilik, maar het 'n kans. Ja. Ek gaan sommer vir van links na regs vir Tini vra. Gee vir ons twee perde in die July wat jy dink in die top 4 sal hardloop. Jy bietjie onder druk sit hierso, Tini. Jy het nou gestudeer en ja, wat dink jy wat gaan gebeur? My keuse sal wees Weasley sal daar wees en Mokka Blend. Albert, vir jou? Ek kan gaan. Met Isa Vivani en 'n lekker buitestander wat ek dink 'n goeie kans het as hy die afstand bly. Sides. Zander, jou opinie? Ek hou baie van Vivas Liberty en dan ek gaan sê my eie perd gaan wen, want ek mag niks anders sê nie. So hy is die Daisy race over. Glad te druk, ja. Hoor hier, manne, baie dankie en ons het 'n tipsters bord wat al die tipsters, of nie tipsters, die presenters, kommentators, almal wat betrokke is met die perde en media doen, het vir ons 'n lys van perde gegee of die eerste vier wat hulle in opinie is. Daar is die lys. Jy sal sien die Winning Form, Sporting Post, Computer Form, Race Form, almal is daar en dan is daar natuurlik individuele mense wat perde gepick het. Eerste vier en elke perd het punte gekry. Sê die perd wat eerste gepick is, het 4 punte gekry, wat tweede gepick is, het 3 punte gekry, wat derde gepick is, het 2 punte gekry. En die perd wat vierde gepick het, het 1 punt gekry en al daai som was gemaak en ons gaan net nou 'n lys sien wat almal se keuses was, wie top gekry het. Dis Star Major die meeste punte gekry, 106 punte teen Note to Self van 91, Wishlist 70, 41 Mocha Blend, Zudge 38 en die perd wat ek gekies het, is daaronder. Hy het seker maar net by my punte gekry. Regulation. Maar ja, interessante goed. Kyk wie daar, Grant Knowles het gaan vir Star Major, Johnny Gerudes Mocha Blend, Lyle Cooper Note to Self, so almal het hulle opinie gegee daar. Candice Linferno is op Legal Counsel. So nogals heel interessant wat almal dink wat Saterdag gaan gebeur. So ja. Hierdie boekie is die Bybel vir Saterdag. Vergeet van Sondag, dis Saterdag. Jy kan nie sonder hierdie ding wenners kry nie. So die Winning Form, gaan kry vir jou een by al die Hollywood Bets outlets of online winningform.co.za. So ja, hopelik ek het dalk hierdie ene gemerk, maar ek gaan hom wegsteek vir myself. So ja, manne, baie dankie. Dis die 130ste keer wat die Hollywood Bets Durban July gehardloop word en ons almal was al hier, dis gees hier so op Saterdag. Dis baie interessant, nee, Tini. Ja nee, is een van die grootste reise wat gehou word deur die jaar in KZN, in KwaZulu-Natal. Almal moet maar hierso wees. Dit is ongelooflik. Jy sien van die beste perde hierso, ja. Albert, dis 45 000 mense by die renbaan, so dit is goeie gees, nee. Ja nee, kyk, jy wil nie dit misloop nie. Dis ook die eerste jaar wat die prysgraad 10 miljoen is. Grootste resiesdag in Afrika. Moenie uitmis nie. Sander, Hollywood Bets Greyville gaan vol wees Saterdag. Ja, wat 'n uitstekende kans om moontlik bietjie geld te maak op die tout of waar ook al jy wil jou weddenskap neerlê. Daar's verskriklik baie gees. Jy kan sien mense is duidelik passievol oor die dag. Miskien ook oor die 13de resies wat plaasvind. Hopelik sien ons jou daar binne. Hoor hier, manne, Wel, as ons wen, dan ja. baie dankie vir julle tyd en ons hoop ons het die publiek bietjie inligting gegee van ons opinie af. So ja, sien julle Saterdag. Dis die 130ste keer wat dit gehardloop word en jy beter vir jou kaartjie gaan koop. Hier's 45 000 mense wat hier na toe kom. As jy nou al 'n kaartjie het nie, dan maak ons dalk die hekke toe. Maar ja, hoop ons het julle bietjie inligting gegee en hoop julle kan bietjie geld wen Saterdag. Die Hollywood Bets Durban July paneelvoorskou 2026 word aangedryf deur Hollywood Bets en Racecoast.